Die Zuid-Afrikaanse spoorwegpolisie mag, soos ons hom vandag ken, het 50 jaar gelede sy beslag gekry. Deur al die jare het die manne en vroue onder die Leroux-trans sonder ophef daarvoor gesorg dat u en ek met vrymoedigheid gebruik kan maak van die Suid-Afrikaanse vervoerdienste. In die wete dat ons self en ons goedere beskerm word deur waaksame lede van 'n mag wat moet sorg dat ons land se grootste slagaar veilig is. Die paraatheid van 'n klein polisiemag is vir ons vervoerdienste van besondere belang. Die man wat aan die hoof van die gespesialiseerde masjiene staan. Die wetgewer taak die Suid-Afrikaanse spoorwegpolisie om binne eie regsgebied verantwoordelik en aanspreeklik te wees. Eerstens vir die bewaring van die binnelandse veiligheid van die republiek, die handhawing van wet en orde. Derdens die ondersoek van misdade en beweerde misdade. En vierdens die voorkoming van misdaad. Waar die polisieeringstaak vroeër hoofsaaklik geskoei was op die laaste drie bene, het daar as gevolg van die aanslag teen die republiek 'n mate van 'n klemverskuiwing plaasgevind, deurdat daar nou baie meer tyd, aandag en mannekrag bestee word aan die eerste taak, dit wil sê die bewaring van die binnelandse veiligheid. En ek verwag dat naarmate die bedreiging en die aanslag teen die republiek groter word, daar steeds meer aandag en tyd aan hierdie besondere taak bestee sal moet word. Kom op! Hoe en waar word hierdie manne en vroue gekeur, geslyp en dan geplaas om deel te word van 'n polisiemag wat vir niemand in die wêreld hoef terug te staan nie? Luitenant-kolonel P. Delport is die bevelvoerende offisier van die college op Eslem Park. Die gebou agter my het 'n baie interessante geskiedenis. En is oorspronklik gebou deur die Italiaanse krygsgevangenes gedurende die Tweede Wêreldoorlog. Die klip, sandsteen klip waarvan hulle gemaak is, is onder naby Kalverenstasie. Is dit 'n patroon afgelaai. En daar is dit gekap en reggevorm en daarna hierna toe vervoer en tussen die gebou hier gebou. Werklikheid is die hele kompleks, die hele geboue kompleks waar alle opleiding van die vervoerdienste plaasvind is deur die Transe krygsgevangenes gebou. In die vroeë 50er jare is die polisieopleiding vanaf Kroonstad oorgeplaas na Eslem Park toe. En tans vind alle blanke kweekeling opleiding te Eslem Park plaas, asook alle gevorderde kursusse vir blankes, swartes, kleerlinge en indiër kursusse. Alhoewel die milieu waarin hulle opleiding geskied mooi en imposant is, is die lewe daarbinne vir die voornemende polisieman of vrou nie altyd maanskyn en rose nie. Daar word eers harde bene gekou voor die spreekwoordelike seuns van die mans geskei kan word. As lid van 'n paramilitêre mag, kry die aspirant polisieman 'n semi-outomatiese handwapen, 'n semi-outomatiese geweer, handboeie, 'n knuppel, polisievluitjie en ook sy uniform. Woon jy op plek skoon of sien? Ik wil die lessenaar van jou van die kolle, lijkt meer in die kolle is op hem gezet nie. En een beetje daar onder bij die onkel, een beetje elbow grease gaan kloppen, sien. Ik wil sterk kijken hoeveel stof alleen nog hier op je kast, sien. Lijkt me, je het glad niet afgestoffen morgen. Christen mens, je was laatst week in die zwart boek en nu weer. Ik wil die praat sterk, je bent nog groen in je gezet. Samen jou, zit die man in die zwart boek. Pak zo, Redan. Dank je, Samen jou. Redan. Die mensen aantreden buitenkant dat ze goed weg zit. Pak zo, Redan. Dank je, Samen jou. Op, niet echt goed! Net uit,
paraatheid, fiksheid, discipline en kennis is partij van die aspekte wat bijzonder beklemtoon word voor die student sy plek met vertrouwen kan volstaan. Goed, dit wat ons vandaag met jou gaan behandel is die samenstelling van een zaakdossier. Die student wordt nie net fysisch voorbereid nie, maar haar wordt ook hard aan die breinspieren gebruikt in die lesingkamers. Hij krijgt onderrig in strafrecht, strafprocesrecht, politiekunde, onderzoek van misdaad en bewijsrecht. Zo wat 6 uit die 8 dagelijkse periodes wordt gewijd aan academische en praktische werk. Dan is daar nog wapenbeendigheid, drill, lichaamsoefeningen en gedurende die laatste fase van zijn opleiding ook teeninsurgentie. Sommige zijn ideaal is om ook een dag voor die klaskamer, in die gymnasium of op die paradegrond te help skaaf aan nieuwe rekruten. Ander zien uit naar die dramatische en soms gevaarlijke taken, wat ook deel uitmaakt van die werk van die man. Wat er bekwaamhede moet zo'n voornemende instructeur hebben? Wanneer daar een factuur bestaan in die college voor een instructeur, het sy paradegrond of lesinglokaal vir die geef van lesings in die lesings of in die gymnasium, dan word daar aansoeke gevra oor die republiek en die vrijwilligers wat aan aansoek doen word dan gekeer. Na die kering gaan hulle op een baie streng kursus van minstens 1 jaar en 3 maanden voor hulle aanvaar word as instructeur in die college. Een afdeling waarop die mag besonder trots is, is die klompie uitgesoekte manne waar die vlerkies van die speciale taakmag op die borst mag dra. Kaptein André Olivier is die bevelvoerder van die speciale taakmag. En as jy nou luister, is het duidelijk hoe hy voel oor die manne onder sy bevel. Die lede van die eenheid word uitgekies uit die magheid in totaal. En hulle gaan een baie streng kering na. En as gevolg daarvan is net die speciale room van die mag sal ek noem, dat uiteindelijk by die taak mag aansluit. Een van die keringsprocesse is een fase 1 en fase 2 sielkundige kering. Die slaagcijfer is ongeveer 35-40% van die lede wat binnen die taak mag uiteindelijk opgeneem word. Daar is aan die taakmagte, elke afdeling het een afdelingstaakmag wat nie so hoogs opgeleid is soos die speciale taakmag nie. Maar die speciale taakmag is oorwoe in beheer van gijslaar situaties en so. My taak as bevelvoerder van die eenheid oorspronkelijk was die stichting van die taakmag, die opstelling van die blokprogramme, die opleidingprogramme uitwerk, die keringproces en dan instructie gee. Daar is een hele klompie rigtings waarin die manne specialiseer. Ons het skerpskutters in ons eenheid, daar is van hulle wat redelijk goed presteer het. Ons het duikers in ons eenheid. Ons het plofstofdeskundiges in ons eenheid, ons het hondeafdeling in ons eenheid, ons het een hele klompie toevoegings. Die doel van zulke gedisciplineerde optreden is om onrustige skares onder bedwang te brengen, zodat die situatie niet hand uitdrukt nie, en hoofdzakelijk om te zorgen dat wanorde met die minimum geweld tot orde gebracht wordt. Hierdie onelegante gedierte, wat door die manne een bospara gedoop is, verander indien nodig in een dodelijke gevechtsmachine. In die skynaanval worden die manskappen in die bospara volledig ingelig en aangezet wat die plan van actie gaan wees. Goed kerels, ons is nu amper in die gebied waar ons die hinderlaag verwag. Die inlichting is dat ons die hinderlaag direct van vooraf gaan krijgen. Wat ons gaan doen is dit, zodra ons vier trek, gaan die helft van ons mensen links uitbeweeg en die andere mensen zal rechts uitbeweeg. Maar wacht voor die dekking van die rook wat ons gaan uitgooien.
Zodra ons genoeg rook het en genoeg dekking, dan beweeg ons uit. Wees voorzichtig, hulle is baie zwaar gewapen en dan kap ons hulle volle automatische vuur met al wat ons het. Verstaan julle? Nadat die voertuig tot stilstand gekom het, word een rookskerm gewerp en dan tree die manskappe in speciale beskermingsmondering teen die aanvallende vijand op. Omdat hulle plugte strek oor land, see en lug, moet die manne en vroue volgens keuring in verskillende rigtings spesialiseer. Behalwe die werk van die waterpolisie soos klein vaartuigbeheer, word daar ook seker gemaak dat ongewenste elemente en ook onwettige immigrante geweer word. Een man wat bijvoorbeeld verkies om op see te werk, is die bevelvoerende officier van die Suid-Afrikaanse spoorwegpolisie in Durban, Brigadier C. Pelser. Ek sta nou hier op die Osprey, een van die nietste bote in gebruik. En die Vink is ook nog hier, wat van de vorige gebruik was. Die bote word gebruik vir polisering in die hawe, handhaving van wet en orde, beheer oor die verskillende vaartuie, sien dat hulle die verskillende wette en regulaties, op die seevaartwette en regulaties nakom. De hulp van die mannen wordt ingeroep wanneer iemand in die haven verdrinkt, of als toeristen of vracht oorboord val, geberg moet worden en ook voor scheepsrompinspectie, om vast te stellen wat die schade aan een skipse romp is. Over die voorkoming van misdaad en algemene politiewerk in die verschillende jurisdictiegebieden van die spoorwegpolitie, is daar taken waarvan u en ek niet bewust is. Die waterpolitie moet zorgen voor klein vaartuigbeheer in onze havens. Daar moet gelet worden op besoedeling van onze havens en stranden. Daar moet verzekerd worden dat zelfs die kleinste vissersboot en skuit aan die nodige veiligheidsregulaties voldoen. En daar is een veelheid van zulke onschijnlijke, onbenullige, maar toch uiterst belangrijke taken. Er is ook die taak van die waterpolisie om te waak oor die private eiendom van die publiek, terwijl hulle in ons waters voor anker lê. Die misdadiger kan enige vaartuig als dekmantel aanwend om onwettighede te bedrijf. Alle vaartuigen in Suid-Afrikaanse waters moet te alle tye enige wettige bevel van die waterpolisie gehoorsaam. Het doel van zo'n politieoptreden kan soms net gewone routine nasien wees.
In 1967 het twee visserskuite in die oopsee in die gevaar geraak. Die politieboot Loerie is uitgeroep en 17 personen is uit die ijskoue Kaapse water gehaal voordat iemand kon verdrink. Die toneel wat u nou sien is een nabootsing van wat 'n klompe jare gelede werkelijk gebeur het. Die boot wat sal aankom in die wapens is vermoedelijk in die omgeving van Tabakba hierop. Nou die inligting is dat die boot deur middel van 'n klein bootjie dan die wapens naar die water sal neem en daar sal blijkbaar een voertuig het optel. So, ons gaan gauw kyk naar hoe ons gaan toeslaan op hulle. Die inligting is ook so dat ons informante is daar, hulle sal vir ons sê die moment wanneer hulle begin aflaai en dan sal ons uitgaan na toe. Komde dan dat die Suid-Afrikaanse vervoerdienste sy eie politie mag hê. Generaal-majoor PM Du Plessis, adjunkkommissaris administratief, verduidelik hoe die huidige struktuur tot stand gekom het. Maar die eerste spore van die Suid-Afrikaanse spoorwegpolisie mag, soos ons hom later dan ook vergestald gesien het, vind ons hier in 1916, toe die gouverneur-generaal by wet gemagtig is om soveel persone aan te stel as wat nodig is, om die wet en orde op die spoorweë en by die hawens te handhaaf. Nou, soos dit nou in alle gevalle nou ook maar gaan met lewende komponente, het die Suid-Afrikaanse spoorwegpolisie ook gegroei. En so vind ons dan hier op 1 Julie 1934 'n reorganisasie in die mag. Verskoon net 'n oomblik. Santgou, sê net vir meneer Du Plessis, ek sal nog een rukkie bezig wees, ek kom nou net terug na hom toe, asseblief. Om terug te kom na die reorganisasie. Met die reorganisasie het ons dan ook gevind, eindelijk meer deur oorlewering, dat die manne wat sedert 1916 vandag bekend staan as politiemanne, destijds eindelijk wagmanne was. Maar sedert 1934 is die mag dan onder bevel geplaas van 'n hoof van politie en ondersoek. Met die groei van die mag tot waar hy vandag staan, is die mag vandag onder bevel van 'n kommissaris met die rang van luitenant-generaal. En hy word bygestaan deur twee adjunkkommissarisse met die rang van 'n generaals-majoor, 5 assistentkommissarisse met die rang van brigadier, en 11 bevelvoerende officiere, waarvan 9 bevelvoerders is van die 9 geografische afdelings in die Republiek, 1 op Jan Smuts Lughawe en 1 binnen ons opleidingscollege. Dan, ook hier van meer recente oorsprong, het ons die mag een beetje opgevrolijk hier in die vroege 70er jare, toe ons een contingent, as ek hulle so mag noem, vroue politie by die mag bygevoeg het. Ons is nie skaam vir hierdie dames nie, hulle doen baie goeie werk en ook van die beste werk wat ons nog gesien het. Hulle doen precies dieselfde werk as hulle mannelike collega's. Baie mense dink dat die Suid-Afrikaanse spoorwegpolisie se regsgebied, jurisdiksiegebied, eindig waar die treinspore of die spoorwegse draad eindig. Dit is foutief. Die Suid-Afrikaanse spoorwegpolisie
sy jurisdictiegebied strek oor alle eiendom van die Suid-Afrikaanse vervoerdienste. En dit sluit in spoorweë, havens, pypleidings en dan natuurlijk ook die lughavens. Van kardinale belang in die veiligheidsopzet in die Republiek is die bescherming van die lughavens en in die bijzonder die internationale lughavens. Die assistentcommissaris uitvoerend Brigadier W.A. Nel. Polisieering op een lughaven in de Republiek van Zuid-Afrika, waar die Zuid-Afrikaanse luchtdienst landingsrecht heeft, is het noodzakelijk dat in hierdie tijdsgebrug waarin ons vandaag leef, dat daar wel securiteit op een lughaven moet wees. Die securiteitsmaatregels wat ons treft, klassificeer ons in twee categorieën. Die eerste is securiteitsmaatregels wat sigbaar is. Dit is dinge wat gedoen word, wat gesien kan word. Die onsigbare is die wat nie gesien kan word. En die hele konsep omtrent dit is, dat as daar een kwaaddoener is wat wil kom kwaad doen op een lughawe, dan gaan ons om in hierdie een of ander onsigbare netwerk van ons, gaan ons om vasvang soos een spinnekop in een spinnerak. Vliegvang. Nou, ons kan hierdie securiteitsmaatreels verdeel ons in onderverdelings. Ons het eerstens securiteitsmaatreels betreffende die lughawe as sulks. Ons pas toe, toegangsbeheer, ons het mobiele patrollies. Dan verplaas ons dit na die vliegtuig, die veiligheid van die vliegtuig homself. Daar is sekere maatreels wat ons tref. Waar word ons nie graag wil kommentaar lewer nie. Dan projekteer ons terug na die passasier. Wanneer ons dit nodig vind, dan deursoek ons alle passasiers se ruimbagasie. Ons deursoek ook die passasiers se liggame met tegnologiese hulpmiddels. En ons kyk ook na die lugvraag. Ons kyk na verskeie fasette. Om aan die publiek wat gebruik maak van lugvervoer, dat hulle met 'n geruste hart aan boord die vliegtuig kan gaan en verseker wees hulle gaan hulle bestemming bereik. Dit is 'n meganisme wat ons toepas om seker te maak of daar nie een of ander verdagte item is nie. Dit is so, daar was 'n verdagte item. Jy het gesien toe die hondjie gaan lê. En toe daarvan het ons verdere maatreëls en evaluasieprosesse toegepas om seker te maak dat hierdie pakkie geen riskante materiaal bevat. Wanneer riskante materiaal bijvoorbeeld in een tas of pakket op een trein positief geïdentificeerd wordt, wordt daar door middel van een X-straalmachine die aard van zo'n ontplofbare stof vastgesteld. Die plofstofdeskundige zal dan die pakket of tas onschadelijk stellen, zoals in die geval met behulp van een waterkanon. Die Suid-Afrikaanse spoorwegpolisie is ook gemoeid met die minder dramatiese alledaagse routinetake. Sowel buite as binne hulle normale jurisdiksiegebiede moet hulle voortdurend waak teen die moontlike kwaaddoener.
Er is nie altyd 'n aangename taak. So moet lede van die mag in ons hawens verhinder dat die dames van die nag hulle eeueoue beroep op vaartuie in die hawens beoefen. Die speurdiens met sy baie vertakkinge is vir heelwat van die rekrute die aanloklikste afdeling. Brigadier Roelof van Heerden, bevelvoerende offisier van afdeling Wes-Transvaal, verduidelik waarom. Die speurafdeling is een van ons interessante afdelings in die mag. Een vertakking wat manne, jong manne en geharde speurders het wat op verskeie vlakke opereer, ondersoek instel, hoofsaaklik met die doel om misdadigers uit te loop, die witboordjie misdadiger wat ons so graag wil bykom vandag by te kom. En vir daardie doel het ons die speurafdeling in 'n klompie verskillende seksies ingedeel. Die een wat vir die jonger garde baie interessant is, is natuurlik die trokry groep. Klompie speurders wat afgesonder word deur ons om hoofsaaklik hulle daarop in te stel om diewe, misdadigers wat ons verkeersaanval by wyse van trokke wat hulle beroof of bestiel hoofsaaklik gedurende die nag om hierdie diewe uit te loop. Daarvoor is natuurlik nodig dat hulle treine oor sekere trajecte vergesel gedurende die nag en ook op sekere plekke hierdie diewe gaan voorloop. Nadat oortreders, soos in die geval vasgekeer is, word die hulp van die vingerafdrukdeskundige so gou doenlik ingeroep om moontlike afdrukke te lig, dit na 'n sentrale bureau te stuur en sodoende vas te stel of die betrokke dief of oortreder 'n ou kalant is al dan nie. Die getuies word dan ook in die hof gebruik. Behalwe die speurafdeling met 'n onderskeie vertakkinge, beskik die spoorwegpolisie ook oor sy eie veiligheidsafdeling. Die offisier en bevel van die afdeling, Brigadier A. Jacobs, verduidelik die noodsaaklikheid en doel van so 'n afdeling. Basies, ons primêre take kan mens miskien indeel in 3 hooffaktore. Naamlik die daarstelling en die bedryf van 'n veiligheidsinligtingsnetwerk. Nommer 2, dan sekerheid. En as ek praat van sekerheid, dan praat ek van sekerheid in sy totaliteit met betrekking tot die Suid-Afrikaanse vervoerdiens. En as ek praat van die SA vervoerdienste, dan het ek 'n gedagte insluitend die Suid-Afrikaanse lugdiens, die hawens, die padmotordienste. En die derde been dan is die regstoepassing. Met ander woorde, waar 'n saak van ondersoek word en deur die hof gevoer word. En hierdie regstoepassing het besonder betrekking dan op die ondersoek en die vervolging van terroriste en sabotasieaanslae. Verskeie lede van die mag het as deel van hulle diens die geleentheid gekry om hulle eie talente en initiatief ten volle te verwesenlik. Soos kaptein Ampie Meiburg, wat 'n reuse aandeel gehad het in die beplanning en oprigting van die radiobeheersentrum. Waar ons 24 uur bemanning het in radiobeheer en kan hulle inskakel ons om enige klagtes of rapporte onder die polisie se aandag te bring. Aan my linkerkant hier het ons die telefoonoperateur, genoeg fasiliteite, die publiek is welkom om in te skakel en word vriendelik uitgenooi om dan so te doen waar dit geregverdig is. Hier het ons 'n stel afstandbeheerstel van die langafstand radio waarmee ons kommunikasie het met publiek wyd, as ook 'n bedryfsradio.
Plaaslik op afdeling West-Transvaal het ons ultra-hoë frekwensiestel en het ons 24 uur in die dag het ons communicatie met al onze politieposte. Aan die beplanningskant word afdeling West-Transvaal geografisch op hierdie kaart uitgebeeld. Al die voertuie in ons politievloot word voorgestel met klein magnete. Sodra 'n voertuig dan op die lug rapporteer, word hy op die bord geplaas en derhalwe monitor ons om en kan ons sien onmiddellik watter voertuig en wat se tipe voertuie het ons die naaste aan 'n probleempunt indien daar probleme sou ontstaan. Die bandmasjien word gebruik om alle radiogesprekke op band vas te lê en te monitor en help vir ons uit die aard van die saak baie met ons bepaling van ons misdaad en misdaad tendens. Stel hier is die, kan ek sê, die brein van die langafstand radio en het ons derhalwe 24 uur in die dag radiokommunikasie republiekwyd met al ons spoorwegpolisieposte wat toegerus is met hierdie fasiliteit en hierdie model radio. So kan ek dan byvoorbeeld enige tyd van die dag of nag enige pos in die Republiek van Suid-Afrika oproep, soos wat ek nou kan doen met 'n plaaslike pos op afdeling West-Transvaal. India 3, India 3, India 3, India 1 berig oor. India 3, goeiemiddag, goeiemiddag. Hoe lyk dit daar by jou? Hoe lyk die weer daar by jou? Dit is India 3, goeiemiddag. Die weer is baie mooi, top, skoon en heerlike sonskyn weer hier, so lekker warm hoor. India 1, ek lees jou so, ek lees jou so. My koms met jou baie goed, my koms met jou baie goed. India 1 uit. Here, ek het julle vanmôre laat by mekaar kom as gevolg van betroubare inligting wat ek gekry het dat daar vannag trokke gaan besteel word op die traject tussen Heidelberg en Nigel. Ek wil hê dat julle die speurders se dienste so moet reël dat elkeen van daai treine wat daar deurgaan om dit met alle afdelings te koördineer. Vandaar word die beplande optrede oorgedra aan die manskappe. Hier by Jameson Park stasie dat hulle gereed is ingeval daar 'n noodtoestand heers dat hulle kan bystand lewer. Maar die treine sal onderweg van Heidelberg na Nigel beweeg. En op daai treine, elk ene, moet speurders geplaas word vir daai trok toe. Dis die Crucis bende, julle ken hulle almal. Hy's 'n berugte bende en ons kan dalk probleme verwag. Die manne moet wakker wees. Die meisies kom net soos die mans, elke vir vyf maande college toe. En hulle doen dieselfde opleiding as die mans in die college. Hulle doen wetsvakke in die klaskamer. Dan het hulle ook opleiding in die gymnastieksaal waar hulle ook elwe doen. En dit is swem en gymnastiekwerk en sport. Dan doen hulle ook paradegrondwerk soos die mans. Hulle doen selfde drill, hulle doen ook selfverdediging. Dit is baie belangrik dat die meisies met selfverdediging doen. En dan doen hulle ook skiet. Hulle word geleer hoe om die verskillende vuurwapens te hanteer. Op der tyd! Die eerste swart kontingent hondegeleiers het pas hulle opleiding by die hondeskool op Esland Park voltooi. Elke kandidaat word psigometries gekeur voor hy aanvaar word. Hy moet 'n natuurlike aanleg hê, lief wees vir diere, die regte temperament hê en baie uithou vermoë en geduld. Die hondemeesters en hulle vierbenige vriende is onmisbaar wanneer dit kom by die uitsnuffel van dwelmmiddels en ontplofbare stowwe. Jou stemtoon mag nooit dieselfde bly nie. Wanneer jy jou hond met 'n hond praat, moet jy vir hom sê sit en staan en lê. Byvoorbeeld, as jy met 'n gewone stemtoon gaan sê, gaan die hond nie verstaan wat jy bedoel nie. En jy moet jou bevele uitrek, party moet jy kort sny.
Mijn hond moet altijd geprijsd worden. Zonder een prijs kan je vergeten om een hond ooit af te ruggen. Wanneer je hond iets verkeerd te doen het, moet je voor een hond zeggen, foei. Dit betekent, hij geeft om een dreigende foei. Dit zegt dat jij die hond iets verkeerd te doen en dat hij later van tijd gaat reageren op die foei. Kassie, kom nou op in. Plofstofdeskundiges is op hulle pos by strategiese punte dwars oor die land om in samenwerking met die hondegeleiers op treine, bote en vliegtuie na ontplofbare stowwe te soek. Die terrorist maakt gebruik van verschillende handwapens, die AK-47's wat hij voor je leed. En dan, ons grootste bekommernis is natuurlijk die gepraktiseerde bommen wat die mensen maken om zodoende sabotage te plegen. Je weet, ons krijg zo elke nou en dan een vreemde voorwerp en dan moet ons die vreemde voorwerp gaan inspecteren en ons kaarlijk stellen. Ik denk bijvoorbeeld nou aan een alledaagse ding wat de persoon krijgt en daar staan een tas op een plek. Iemand zegt vir jou, hier staan een tas en hij behoort aan niemand niet en een van die bomdeskundiges moet toch gaan om die tas te gaan inspecteren. Nou kom hy by die tas en hy wil nou oopmaak. Hy wil kyk wat binnekant is. En as daar die bomdeskundige nie baie noukeurig akkuraat gewerk het nie, dan was hy nou dood gewees. Springdoppies kom in die vorm van klein aluminium of koper voor, waarin 'n kragtige plofstof as basiese leiding saamgepers is. Hier het ons twee konfytblik plaaties wat 'n dodelike skakelaar is. Die boodskap hier is dat elke item, moontlike item, 'n vuurwapendosis, 'n pakkie, 'n tas, 'n telefoon, enigiets kan vir hierdie mense 'n bom wees. Jy weet dat die vyand se tegnieke is so gevorderd dat ons moes begin spesialiseer. Gevolglik moes ons begin dink om 'n groep manne op te lei om met spesiale tegnieke en spesiale toerusting sekere take vir ons te verrig. Daarom het ons 'n groep manne op die been gebring wat speciaal opgeleid word om teeninsurgensie rolle te hanteer. Dit hulle grootste taak is die ontsetting van gekaapte vliegtuie en dan ook gijselaars situasies en so voort. Hierdie manne ondergaan eers 'n
fysische keuring waarin vastgesteld wordt of hulle lichamelijke skik is om te kan doen wat van hulle verwacht wordt om te kan doen. En dan tweedens een psychometrische toetsen. Ons het een profiel voor elke type van man wat in hierdie speciale taak mag dien. En gevolglik word hulle elkeen onderwerp aan een sekere batterij om te bepaal of hulle geskik is om die taak te kan verrig. Hierdie manne is al verskeie kere aangewend vir sekere gebruike en hulle optrede is van een baie hoë gehalte. Ten einde hierdie mense beter op te kan lei, het ons destijds besluit om een geskikte terrein te kry waar ons die mense kan oplei. Op een speciale terrein met die naam Slagboom het lede van die speciale taakmag en die teeninsurgensie eenheid een fiktieve voorstelling gemaakt van gebeure wat kan voorkom en inderwaarheid reeds voorgekom het. Die voorste voertuig het een landmijn afgetrap. Mense is beseer. Die rest van die patrollie gee onmiddellik steun. Die area word beveiligd in verdere myne, beseerdes word behandel en dan word hulle afgevoer. In die geval met behulp van een helikopter. In die volgende voorstelling is vijandelijke vuur getrek. Daar wordt onmiddellijk oorgegaan tot teenhandelingsdrill. Versterkings per lucht wordt aangevraagd.
Een van die manskappe is op die boot verwond deur vijandelike elemente. Die gebruikelike teenhandelingsdril volg. Relings word getref om versterkings in die vorm van duikers in te stuur. Na die drama en machtsvertoon, een ander sy van hierdie manne van aksie. Een wellevende gebaar, wanneer hulle die minister van vervoerdienste, sy edele Hendrik Skooman, tot ere-kolonel van die speciale taakmag aanstel. Dit is die manne en vrouwe, van die Suid-Afrikaanse spoorwegpolisie. Ja, eindelijk wil ik vir u sê waarom ik dan ook verkies om een draer van die laurierkrans te wees. Die collegialiteit, echte samenwerking, loyaliteit en dit wat mijn werkgever mij biedt, is van zo'n aard dat ik niet denk ik elders werkelijk arbeidsvreugde zal kan vinden.